Ons gaan hier volgende jaar gaan ons bietjie praat oor verskillende Bybelkarakters. En ons gaan in besonder bietjie kyk na Simson onder andere. In Januarie begin ons met Simson. En in hierdie einde van die jaar sluit ons nou weer af met die werking van die Heilige Gees reg deur die Ou Testament. Dis 'n vraag wat baie keer leef in mense se harte. Is die Gees enigstens teenwoordig in die Ou Testament? Sien jy dat hy nog nie as formeel uitgestort is nie? Werk hy in mense se lewe? En dan sien ons hier in Rigters 14 en ons link dit juis met ons prediking wat kom rondom Simson. Sien ons hierdie gedeelte in Rigters 14 vers 6, maar die Gees van die Here het oor hom vaardig geword en hy het dit verskeur soos 'n mens 'n bokkie verskeur, sonder dat daar iets in sy hand was. Wat is hierdie iets? Hierdie iets is 'n leeu wat op Simson afgestorm kom. Hy gryp die leeu en hy verskeur hom uitmekaar uit. Maar sien jy dat dit die Gees is wat hom die krag gee om dit te doen? Deel van sy Nasareër belofte was dat hy 'n krag sal hê wat die Gees oor hom bring, sodat hy dan op die einde van die dag die Filistyne daarmee kan verslaan. En hier gebruik die Here sy krag om hom te red, om hom te verlos uit die hand van die leeu. Dan is daar ook baie ander gedeeltes wat gaan oor die Gees van God in die Ou Testament. Ons sien byvoorbeeld nadat die volk uittrek en in die woestyn is, dat die Gees van die Here vir hulle die vermoë gee om kunsvoorwerpe te maak, om al die objekte te maak wat deel van die tabernakel is en dit mooi te versier. Dis ook deel van die Gees van God. Ons sien dat die Gees van God teenwoordig is by die skepping, die Ruach HaYahweh, die letterlik die Gees van die Here wat teenwoordig is wanneer daar geskep word. Ons sien ook dat die Gees baie keer die een is wat kommunikeer met sy mense en met sy volk. So daar is soveel verskillende maniere hoe die Gees mense lei. En die vraag is, hoe lei die Gees jou in jou lewe? Wat 'n stuk getuienis kan jy lewer uit jou lewe uit oor hoe die Gees jou lei? En ons gaan 'n bietjie daarna kyk, nie net na die Gees se werking in die Ou Testament nie, maar hoe die Gees jou in besonder lei, jy wat vandag luister na hierdie video. So kom gerus, kom deel in ons prediking. Hier is 'n lusmakertjie om te weet waaroor ons Sondag gaan preek. Kom gerus, deel dit met jou vriende en kom deel in hierdie werking en hierdie om te kom sien hoe die Gees jou ook lei en jy ook 'n stuk getuienis is wat verkondig hoe die Gees aktief werk in jou lewe. Ons sien jou Sondag.